Goeienaand my boeta en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir elkeen van julle te kan bid vanaand. Vader, ek kom na U toe in die lieflike naam van Jesus vanaand. Liewe Here, aan U alle eer, lof en heerlikheid dat U ons gespaar het deur hierdie dag. Vader, en ek bid nou eerstens, as daar 'n boeta van my en sissa se dag is wat nie goed begin het nie, dan bid ek dat hierdie dag op 'n hoë noot sal eindig en die week op nog 'n hoër noot. In Jesus naam, ek spreek dit en so sal dit wees. Amen, in Jesus Christus naam. Dankie vir alles wat ons kon uitrig vandag, Here. Dankie vir al die seëninge en die voorsiening uit U hand. Vader, ek bid dat U asseblief elke boeta en sissa wat kan gaan slaap met 'n soete nagrus sal seën. Ek bid dat selfs hulle drome soet sal wees, dat daar rustigheid in hulle drome sal wees, vrede. Ek bid, liewe Here, dat elke een van hierdie boeta en sissa van my onder die hand van kalmte sal wees wanneer hulle slaap. Mag hulle rustigheid ervaar in hulle harte en gedagtes, Here. Jesus, ek bid dat U ook asseblief vir elke boeta en sissa wat voel hulle word aangeval deur die vyand wanneer hulle slaap, bind daai werke in Jesus naam. Liewe Here, sodat die vyand sal terugval, sal terugstaan, weerstaan sal word in Jesus naam, sodat elke een vrede kan hê wanneer hulle slaap. Liewe Here, baie, baie dankie vir elke boeta en sissa wat bereid is om vanaand te werk, Here, om vir hulle families te kan sorg. Ek bid vir 'n seën oor hulle werk, 'n seën oor hulle toekoms, 'n seën oor hulle hande. Mag daar vir hulle bevordering wees wat voorlê. Liewe Here, mag hulle promosie ervaar. In Jesus Christus naam bid ek ook vir aktiwiteite wat vanaand gaan plaasvind by kerke. Wat dit ook al mag wees, 'n kursus, 'n biduur, Bybelstudie, ek bid in Jesus naam, Here, dat U asseblief elke byeenkoms sal seën. Mag alles goed afloop en ek bid, liewe Here, dat U die middelpunt sal wees van elke byeenkoms. Selgroepe wat bymekaar kom, bid ek, Here, dat die woord oopgebreek sal word deur U Heilige Gees, dat U teenwoordigheid elke vertrek sal vul, aanlyn of fisies. Ek bid, Here, dat die leier die boodskap op so 'n manier sal bring dat elkeen dit sal kan verstaan en dat elkeen iets daaruit sal kan vat en hulle eie maak. Mag daar net groei en groei plaasvind in elke groep, in Jesus naam, fisies en geestelik, in Jesus naam. Vader, ek vra dat U asseblief elke boeta en sissa sal beskerm vanaand en asseblief vir elkeen veilig hou waar hulle hulle self bevind. In die lieflike naam van Jesus Christus is dit my gebed. Amen en amen. My boeta en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk mooi na julleself en natuurlik as dit God se wil is, bid ek weer môreoggend saam met julle. Totsiens almal.